welkom aan al my followers. Die winter kom nader, die koue fronte beweeg in. En dit is vir my niks lekkerder as om daardie oond aan te sit en te begin bak en brou nie. So vir 'n beginner kan dit baie intimiderend voel. Sy weet nie wat om te koop nie, moet sy dierprodukte koop. Dit is glad nie nodig om duur appliances te koop of die duurste mengbak nie. So kom ek wys julle, wat het jy nodig? En soos ek altyd vir my man sê, in lewe upgrade ons van 'n kleiner TV na 'n groter TV. En dit is dieselfde wat ek doen met my bakgereedskap. So ek gaan sommer afskop met 'n plastiese mengbak. Jy kan soveel doen in hierdie mengbak. Jou deeg vir jou koeke, jou plaatkoekies, jou pannekoeke. So, plastiese mengbak, dis al wat jy nodig het. En dan kan jy later upgrade na staal mengbakke of 'n glas mengbak. So ek het vanoggend al hierdie goeders reg gekry en uitgepak Dit voel of ek trek hierso en dan kry ek nêrens my fluted losboompan nie. Ek het tot my man ge-WhatsApp, hy het ook nie idee waar het ek daardie pan geberre nie. Maar in elk geval, die volgende ding wat jy nodig het is 'n square koekpan, 'n vierkantige koekpan Ek gebruik hom vir fudge, my brownies en jy kan ewen 'n koek in hom bak. En dan 'n ronde koekpan. Dit maak nie saak of dit 'n 16 cm, 22, hierdie is 'n 26 cm. Dit maak nie saak wat te groot hy is nie. 'n Ronde koekpan. My hele lewe lank het ek net een koekpan gehad. So dit was 'n frustrasie want as ek een koek ingehaat het, dan moet ek wag dat hy afkoel. Dan het ek die pannetjie gewas en dan die volgende deeg ingesit. So as jy later kan, probeer om 2 van elke grootte pan te kry. En dan die ander favourite van my is 'n piesangbroodpannetjie. Want 'n piesangbroodpannetjie kan jy dadelbroodjie inbak. Jy kan 'n olyf en kaasbroodjie bak. Hy het ook veelvuldige doeleindes 'n piesangbroodpannetjie. En dan kan jy later upgrade na ordentlike materiaal. Ek weet nie wat hulle dit noem nie. Ek het hierdie gekry by Makro en hulle roes glad nie. Al hierdie goedkoop pannetjies roes erg. Ek sal nou een van my ronde koekpanne vir julle wys. Soos ons ouers ons altyd geleer het, wanneer jy 'n koekpannetjie gewas het, sit hom in die oond en dan sal hy nie roes nie. Dit roes nog steeds. So jy kan dan olie gaan bo-oor smeer soos ons doen op ons plate. Ons sit olie bo-oor, dan blink hy mooi, maar dit los nie die probleem op nie. En dan het ek 'n springform pan waar jy lekker kaaskoeke kan inmaak en enige ander terte. Maar dit is glad nie nodig vir in die begin nie. As jy mal is oor kaaskoeke, dan probeer vir dan so 'n pan kry. Hierdie pan van my het ook geroes. Hier is my ronde koekpan, hy's net hoër. Hy het ook geroes soos jy daar binne kan sien en dan kry ek so skaam. Maar wanneer ek wel in hom bak, dan sit ek net botter onder en dan lekker dik bakpapier. So bakpapier, jy kry gerus bakpapier. En dan 'n bakpannetjie. As jy hou van koekies bak, ek maak my Swissrolle in hierdie einste pan. Ek het dit sommer by Checkers gekoop, dit was glad nie duur. Ek dink soos R120. En dan het ek reghoekige koekpanne, ook 2 van hulle. So as julle dit nie het nie, baie kere gebruik ek my oondpan. Maar ek het al geleer met die jare, dit maak nie saak wat se tipe pan ek gebruik nie, dan kom my koeke skeef uit. Die kant is hoër as die ander kant. En dan eendag het ek vir my so 'n koekpan gekoop. Dit is ook al 'n paar jaar terug, dit was soos R230. Hulle gaan nou al oor die R400. So hulle roes glad nie. Ek dink hierdie pan van my is seker 15 jaar oud. En die koeke kom altyd gelyk uit. So duur koop is goedkoop koop. En dan het ek hierdie 2 ronde koekpanne. Soos julle kan sien, hulle roes nie. Ek het hulle ook al vir baie jare. Die enigste verskil vir my, hierdie koekpan, ek maak kerskoeke in hom. Hulle bak soveel langer as 'n normale koekpan. En dan het ek hierso 'n flan pannetjie. Hulle is ook glad nie duur nie, maar dit is ook nie 'n moet nie, maar jy kan soveel lekker flans maak in hierdie flan pannetjie. My ma, toe ons jonger was, het sy 7 somme van die een gemaak,
dan het sy karamel, kondensmelk, met piesangs gemeng, styf geklisse roomboer en dan in die ander ene het sy hom gevul met 'n pineappel lekkerny met roomboer. Julle, dis ongelooflik lekker, maar hierdie kan altyd later kom. En dan het ek hierso 'n reghoekige mini loafpannetjies. So jy kan mini piesangbroodjies in dit maak. Ek gebruik hom ook vir my cupcakes. So ek sit nog steeds die ronde cupcake papier in hierdie reghoekige pannetjie en dan kom hy net uit soos 'n broodjie. So onthou dit en dit lyk anders en dit is mooi. En dan hierdie is of course 'n moed, 'n cupcake pannetjie. Julle, ek doen soveel goeders in hierdie cupcake pannetjie. Ons is mal oor cupcakes. So ek maak cupcakes in hom, ek maak even muffins binne hom, ek maak scones binne hom en dan maak ek tot hertsoggies binne in hierdie pan en my jam loop glad nie uit nie. So ek sal nou ook die moeite doen. Ek gaan alles hier bymekaar sit wat jy nodig het. En dan kry jy al hierdie lekker fancy silicone molds. Hierdie is 'n mango, daai is 'n suurlemoen. Julle het dit glad nie nodig nie. Ek gebruik dit so min in my kombuis. Dan sien julle hierdie mooi blomvorm. Ek het al 'n pineappel lekkerny in hierdie gemaak. Dit lyk altyd so mooi. As jy dit nie het nie, ek gaan julle nou 'n tip gee. So hierdie aluminium foil pakkies is ook baie handig. Kan melkterte in dit maak, peppermint kristterte, pekaneeterte, you name it. So wat ek doen is, ek gebruik hierdie, dan vou ek hom met 'n koppie, kyk daar julle, en daar het ek 'n mooi panvorm. En dan 'n moed, sal ek sê, is 'n broodplank en 'n afkoelrakkie of 2. Ek wens ek het 2 gehad, julle, maar al die jare het ek net 1. So wanneer ek die koeke uitkeer, dan het jy dit, dan keer ek dit uit op die broodplank, ewen my beskuit, en dan draai ek dit net weer om op die afkoelrakkie. En dan 'n bandkykpan. Julle, dis ook nie nodig nie. As jy hou daarvan, jy kan 'n lekker slaai nou maak wat stol in die yskas. Dit lyk altyd so mooi. En jou koeke met die sousie boor, maar dis ook nie nodig vir die begin nie. En dan 'n kosskaal. Julle, ek het laas jaar vir die eerste keer in my lewe een gekoop. Al waarvoor ek hom gebruik, is ek pakkies beskuit maak of pakkies koekies om te sien wat dit weeg. En dan het ons hierso siwe. Julle, as julle kan, probeer 2 kry, want dit is altyd lekker. Ek sif gou hierso ietsie, dan wil ek weer sif, dan moet ek dit was, wag dat hy droog word. So dit is 'n belegging as 'n mens 2 koeksiwe het en dit is ook glad nie so duur nie. En dan die volgende ding julle wat ek baie gebruik is my groot maatbeker en my klein maatbeker. So as ek iets het wat spat, dan maak ek dit in die grootte. En dan vir my nat bestanddele, dan sal ek dit sommer klits in die klein maatbeker. En dan kan jy later upgrade na 'n glas een, maar dit is nie nodig nie. So al die jare, julle, het ek 'n eetlepel gebruik en 'n teelepel en 'n koppie. Dis my measuring spoons, my measuring cup. Ek het laas jaar, toe koop ek eers vir my die ordentlike measuring teelepeltjies, die measuring cups, en hierdie wys baie mooi hoeveel dit is, 'n halwe koppie, 3/4 koppie, want soos jy ouer raak, dan kan jy nie ook te mooi sien nie, baie sinne wys glad nie, of is hier op die kant, so ek verkies dit, dat hy mooi daar vir jou wys, wat is die grootte van jou koppie of jou teelepeltjie. Maar, julle kan begin met die plastiese measuring teelepels. Hulle doen presies dieselfde. En nog 'n ding wat ek baie in my huis gebruik, omdat ek baie bak en brou julle, is houtlepels. Die voordeel is, die meeste is, daar kom 3 houtlepels, verskillende lengtes in 1 pakkie, en dit is ook glad nie duur nie. En die volgende ding wat ek baie gebruik, ons het dit almal nodig vir jou eiertjie wat jy bak. Ek gebruik die spatula, die egg lifter, wanneer ek ewen my koekies uit my pan uithaal. En hier is die volgende toerusting, julle, ek is mal oor 'n draadklitser. Dis hoekom ek het ge-upgrade van 1 na 2. So dis die een veilig, het ek nog een om mee te klits.
het ek hierso een van daai lepels wat jy die tert mee uitskep. Julle, in my opinie is dit 'n mors van geld. Al het ek om die meeste van die tyd gebruik ek net 'n eetlepel of ewen my eetlifter of 'n opskeplepel om my tert uit te skep. En hier is my absolute favourite, 'n slap lem mes. Ek noem dit sommer 'n mini spatula of ek kan dit 'n icing spatula noem. Al my jare julle gebruik ek hierdie om my koeke te smeer. Ek het ook al 3D koeke gebak. Vir jou volsels, dit is absoluut 'n belegging. En dan of course, 'n spatula. Julle, ek het nog steeds net een. So ek het gister gaan kyk die naweek vir nog een. Dit is altyd lekker om 2 te hê. As een vuil is, dan het jy nog een. En in my opinie is daar niks beter as 'n spatula om jou deegbakke heeltemal leeg te skrap nie. En dan het ek hierso 'n handskoen. Julle, myne lê die meeste van die tyd in die laai. Ek hou nie daarvan om hom te gebruik nie. Ek verkies dit om my hande te gebruik. Maar as jy bang is jy brand, dan gebruik 'n handskoen. Soos ek vir my man ook sê, ek soek nie die handskoen om skottelgoed te was nie, want dit voel nie vir my of ek dit mooi kan skoon was nie. So ek word baie beskeid bak. Ek gaan julle nou kom wys hoe lyk my hand. So my rakkie is baie na aan my element bo. So wanneer ek die beskuitjie omdraai, dan brand ek vir myself spierwit, julle. So ek wil vir julle wys, dis hoe dit lyk as jy jou brand. As jy dit nie wil hê nie, handskoen. So die volgende ding wat ek laaf julle, ek koop sommer hier by die plastiekwinkel, hulle het verskillende groottes. As ek koekies bak, hulle vat 'n dubbel beslag, hy lock even, en dit kos maar R15. So jy het nie duur van daai groot Tupperware bakke nodig om jou beskuit en jou koekies te stoor nie. Ideaal vir 'n begin. En dan wat hierso lê, julle, 'n koeksaag, dis absoluut 'n investment. As jy wil hê jou koeke moet mooi gelyk wees, kry een van hulle. En hulle is gelukkig ook nie so duur nie. En dan glo ek net aan hierdie silikon piping bags. Ek het laasweek het ek een weggegooi. Julle, hy het my 15 jaar gehou. Hy het net in die kant het hy geskeer, maar dis regtig 'n investment. As ek hom was, dan keer ek hom om, was die een kant baie goed, die ander kant, en dan laat ek hom draai. En dan het ek hierso, julle, ek het nog baie in my kas, omdat ek lauw om te bak en braai het ek 'n klomp verskeidenheid sprinkles wat ek sprinkel bo oor my cupcakes of my koeke. As jy net een kan hê soos 100 Thousands of Versailles, dis glad nie duur nie, dan het jy altyd een in jou kas. En dan ook cupcake papiertjies as jy laaf om cupcakes te bak. Of jy kan dit gebruik om mini kaaskoeke te maak. So cupcake papiere is altyd lekker om in jou huis te hê. En dan in hierdie bakkies of bekers van my julle, omdat ek hou van sculpting en van figurines maak, en hierdie baking tools is ook glad nie duur nie. So jy kan van hulle ook kry as jy daarvan sal hou. En dan het ek altyd ook 'n kwassie hierso. So as ek die fondant moet afstof, dan het ek altyd 'n kwassie. Dan het ek sulke droppertjies hier, dit lyk soos daai medisyndroppers. Ek gebruik hierdie ook baie en hulle is ook goedkoop. Jy kry hulle sommer by die plastiekwinkel. En dan in hierdie beker het ek ook hierdie tools wat meer soos 'n silikon is, wat ek ook gebruik wanneer ek sculpting doen. En dan wil ek julle gou wys, daar is my groot draaitafel. Julle, ek is mal oor hom. My man het hom vir my gebou. Daar is sommer net bearings in. As ek koeke versier, dan is dit lekker. En dit maak my lewe vir my soveel geriefliker. Maar jy kry die plastiese draaitafel. So, as jy baie koeke doen, kry vir jou 'n draaitafel. En soos julle kan sien, dis veelsuidig, want ek gebruik hom ewen vir my koffie en my suiker. So vir 'n begin, as jy net een van hierdie tertebakke kan hê, sal jy okay wees, want jy kan 'n peppermint krustert in hom maak, jy kan 'n quiche binne in hom maak, ook jy het nie die losboompan nodig om 'n quiche te maak nie. Julle, as hulle hier uitkom, dan lyk dit net so mooi. En dan kan jy eendag kyk vir so 'n vierkantige glasbak. Jy kan soveel in hierdie glasbak doen. Makaroni en kaas, jou terte, jou fudge, jou brownies.
So ek is mal oor my glaasbakke. En dan hier's net 'n reghoekige een. Dit lyk altyd mooi as jy taart ook in hom in maak, of 'n pudding, of ewen 'n slaai. En dan het ek so 'n porselein ovaal bak. Ek bak baie in hierdie macaroni en kaas, ewen my taarte, my puddings. So hierdie is ook 'n investment. En dan hierdie groot casserole dish, ek is ook mal oor hom. Van aandete na puddings doen ek ook in hierdie bak. En dan hierdie kosblikke of koekblikke wat hierso staan En hierdie het ek 'n paar lyntjies wat ek so met die jare en kattertjies wat ek maar bære in hierdie ou posblikkie om my beskuitpakkies mooi te bind met 'n lyntjie. En dan in hierdie grootte, as jy hou van koekies bak, dan kan jy vir jou verskillende katters kry. Hulle is glad nie deur nie, of die staal kattertjies. En dan as jy koeke doen, hierdie is absoluut 'n investment. Ek noem dit sommer 'n straightener. Ons maak die koeke mooi plat. En dan 'n nozzle. Ek het 'n hele paar verskillende nozzles. As jy net een kan hê, al is dit een met 'n sterpunt om cupcakes te versier of jou koek, vir 'n begin het jy net een nodig, saam met 'n versierbuis sakkie. Die volgende een wat jy nodig het, is 'n koekroller. Dit kan 'n houtkoekroller wees ook. Ek het begin met 'n houtkoekroller, maar ek verkies hierdie ene meer. So onthou, jy upgrade. En dan het ek 'n kleintjie ook, want baie kere wil ek net 'n klein stukkie fondant of deegrol, so hy kom altyd handig te pas. En dan die volgende ding wat jy nodig het, is 'n elektriese klitser. Dit maak nie saak wat se maak dit is nie. Jy is 'n beginbakker, so jy het nie die duurste nodig nie. As ek julle 'n tip kan gee, ek hou altyd my spane en dan pas dit net weer daarin. So ek wat so baie bak, as ek hierdie vuil maak, ek moet 'n eierwitte klits en dan moet ek my koek klits, dan hoef ek nie dit te was en weer te gebruik nie. Ek het altyd 'n ekstra stelletjie. Maar ek verkies dit, as jy eendag die geld het, kyk vir een met 'n sterker wat. Ek het nie geweet Russell Hobbs het nog 'n sterker wat nie. Want ek het dit gereeld reg gekry. As jou koekdeeg of jou cupcake deeg te styf is, dan is hulle geneig om te strip. En dan kyk jy ook alreeds na oor die R400 vir 'n elektriese klitser. Vir al die Russell Hobbs maak. Die tweede laaste ding, as jy hou van bak, gelukkig is hulle nie duur nie, is R34 so gel botteltjies, soos jy kan sien. Ek het 'n hele paar, omdat ek love om te bak en brou, dan maak ek pers, maak gekleurde cupcakes. En dan is hier so die poeiertjie een ook, om bietjie glitter op jou cupcakes of jou koek te sit. En dan het ek hier so my laai CMC, ek gebruik dit wanneer ek wil hê my fondant moet vinniger harder word. En dan die laaste ding, toe ons dogtertjie klein was, as sy skool toe gaan, dan sy vir alle maatjies gaan vertel, my mamma bliksem alles. En dit is die goed se naam, bliksem. Dis 'n engine degreaser, jy koop dit by Midas. Ek koop altyd 'n 5 liter, dan gooi ek dit oor in die spuitbottel, maar jy moet stadig gooi, want dit maak baie skuim, en dit ruik ongelooflik lekker. So ek het my huishoudelike, my skoonmaakmiddels het ek met die helfte verminder. Ek koop nie meer Handy Andy nie, ek koop nie Windowly nie, ek gebruik net bliksem. So daardie voedselkleersel, hierdie maak jou hande vinniger skoon. Wanneer ek my hare daai, ek moet hierdie vir julle vertel, daai wat hierso sit, my man spuit dit net op 'n waslappie en jy vee dit maklik af. En dan gebruik ek dit ook op my vloere, my mure. Ek het gister vir iemand gewys, ek het 'n bakdaggie gehad. Ek het 'n permanent koutjie gevat, teen my mure merk gemaak. Ek het vir hulle gewys, jy spuit op jou spotkaart, sponsie, spuit jy dit 1, 2, 3 en dis gone. As jy turmeric op jou klere het, bloed, onthou wanneer jy bloed op 'n blou hemp het, kan jy dit nie in jik gaan lê nie, maar met bliksem kan jy dit afval. Ek onthou die ander dag het ons dogter blueberry yskriem geëet op haar wit duvet. Ek het dit ook net klaar gewas,
Toe besluit ek, weet jy wat Belinda, beproef dit. Ek het bliksem op my Scotchgard sponsie gespuit. Ek het gevryf bo op daardie pers blueberry yskremkool. Julle, en toe ek so kyk, toe sien ek, Belinda, wat het jy gedoen? Toe daai klein kol so groot gaan raak. En toe ek weer gekyk het, julle, ek lieg nie vir julle nie, was daardie kol weg. En jy kan altyd vir jou 'n voorskoot ook kry, julle. In my lewe het ek nog nooit een gebruik nie. En daar staan die voordeel, ek bliksem dit skoon. So ek wil gou hierdie met julle deel. Ek is baie netjies en skoon op my huis. So ek het die ander dag was daar 'n breinmerk op my oranje bank. So die bliksem het gedrup op my vloer. En soos julle mooi daar kan sien, kyk hoe eet die bliksem die vuil goed af op jou vloere. Sien julle daar die strepe? So julle, kom ons doen gou 'n recap van wat jy nodig het as 'n beginbakker. 'n Maatbeker, 'n koekroller, 'n koekie icing nozzle, jou versier by sakkie, met sy dit silikon is of plastiek, draadklitser, 'n houtlepel, slappeling mes, mini spatula, of jy kan net 'n normale mesie gebruik, teelepel, eetlepel, 'n koppie, en as jy geld het, kan jy die measuring cups koop en die measuring teelepels. Dan 'n spatula, cupcake-papiertjies, 'n handskoen, 'n piesingbroodpannetjie, 'n ronde koekpan, 'n vierkantige pannetjie, jou bakplaat, bakpapier, jou cupcake-pannetjie, jou afkoelrakkie, jou broodplank. En dan gaan ek gou net 'n ekstra enetjie doen vir julle. Ek sorg dat ek altyd hierdie in my huis het, en baie keer as ek wil bak, het ek dan melk, of ek het nie eiers nie, ek het eiers of ek het nie melk nie. So koekmeel, suiker, jou margarien of jou botter, olie. Ek koop altyd 'n groot bottel vanilla essence, julle, want dit hou mense soveel langer. En dan of course my sprinkles, my cupcakes of my koek, kakaopoeier, dan het ons hierso klapper, koeksoda, bakpoeier, choc chips. Julle, ons dogter love dit. As ek hier in my huis het, dan bak sy altyd iets, met sy brownies is, of plaatkoekies met choc chips in, of wafels met choc chips in. So 'n mens kan soveel maak met choc chips. En dan het ek ook altyd, maar hierdie is nie nodig nie, ek het altyd baksjokolade in my huis ook. En dan of course kaneelsuiker, want ek bak baie pannekoeke. En dan het ek hierso net Maizena, ek gebruik dit baie, vlaapoeier, en dan gemmer, want ons is baie lief vir gemmerkoekies. En dan jou eiers, jou melk, jou versiersuiker, en dan het ek hierso buttermilkpoeier. Julle, dit hou jou so lank, dit is wel duur, ek bak my beskuite met dit en even caramel cookies. So ek hoop julle het baie by my geleer, ek hoop julle het van die video gehou. Dankie vir al julle ondersteuning, ek waardeer dit uit die diepte van my hart.